Duisende mense in die Jacaranda stad was sommer vroeg al uit die vere om hulle kruisies te trek en so hulle stemme te laat hoor. Die toue was plek baie lank, maar die gees was grootliks gemoedelik. By sommige punte in die stad kon jy stemdag sommer in 'n prettige uitstappie vir die hele gesin omskep. Maar ten spyte van die ligter luim, glo kiesers dis Suid-Afrikaners se plig om te stem. Wel, heel eerstens, ek meen, ek wil my sê kan sê in my eie land. En ja, soos jy sê, 20 jaar later, dit is stunning dat 'n ou actually 'n verskil kan maak in jou land se geskiedenis. Ek dink ook dit gaan 'n verskil maak. Elke stem tel mos. Nee, ek dink dit is baie belangrik dat elke iemand stem, want dit is vir ons toekoms wat ons stem. Ek stem omdat ek glo my stem gaan 'n verskil maak. Rustelose kiesers moes vroegoggend egter wag om hulle stemme uit te bring toe die Wekkerstraat kiespunt in die stad meer as 'n uur laat geopen het. Kiesbeamptes kon glo nie die OVK se stembusse geseël kry nie. Die IEC se staf moes hier opgedaag het 6 uur met al die materiaal nodig om die stembus te operate. In feite het die finale materiaal eers so laat as 8:05 opgedaag. Gerard Pretorius, eNuus, Pretoria.